Hallo en welkom. In vandag se video kyk ons na die verskillende tipes kennis en hoe dit in sake besluitneming toegepas kan word. Om hierdie tipes te verstaan, help organisasies om kennis meer effektief te gebruik. Kom ons begin. Eksplisiete kennis is maklik gedokumenteer en gedeel, soos 'n opleidingshandleiding oor maatskappybeleide. Stilswygende kennis is persoonlik en ervaringsgebaseerd, soos 'n bestuurder se aanstellingsintuïsie. Prosedurele kennis behels die kennis van hoe om take uit te voer, soos om stappe te volg om sagteware probleme op te los. Verklarende kennis verwys na feite en inligting, soos produkeienskappe en spesifikasies. Dankie dat jy ons video oor die verskillende tipes kennis in besigheid gekyk het. Om dit te verstaan en toe te pas, kan besluitneming en doeltreffendheid aansienlik verbeter. Ons waardeer jou tyd en hoop jy het waardevolle insigte gekry.